Hallo Graad 1 ouers. Ek wil graag vir julle die stappe van lees mooi verduidelik en wys. Eerste stap: klankies leer. Jou Graad 1tjie moet al hulle klankies mooi ken. En as hulle nog nie 100% seker is daarvan nie, kry vir julle klankies met skuimborde of, jy weet, magnete, yskasmagnete, of sny jou eie klankies uit, maar oefen dit elke dag op 'n prettige manier. So hierdie ene is van Takealot Bananagrams, maar jy kan ook op 'n papier sommer jou eie mooi duidelik skryf met 'n swart merker en dan moet hulle dit kan herken op sy eie voordat hulle dit kan saamsit. Stap 2 van lees is hierdie twee klankies saamsit. So ek wil vir julle hierso wys hoe jy jou kind leer om hierdie te lees. So hulle begin, onthou, lees kom nie van self nie. Kinders het nog nie daai ding verstaan van ek moet nou een letter saam met 'n ander letter voeg om een klankie te maak nie. Hulle ken nou m en nou gee jy vir hulle 'n i. So sê nou maar m en 'n i. So jy gaan begin met die klankie op sy eie. Jy gaan sê m, i. M, i. Nou hoe klink dit as mens dit saam sit? M. Jy wys vir hulle so. M, i. En dan m. En sê vir hulle, ja, hierdie is nonsenswoordjies, dis nie regte woordjies nie, maar mamma wil hê jy moet kan lees, selfs al is dit 'n nonsenswoordjie, dit maak nog nie sin nie. Wys vir hulle p, i, p, i, en wys vir hulle, nou sit dit saam. So leer vir hulle eers op apart te sê en dan saam, en dan weet jy hulle ken hulle klankie mooi. P, dan l plus i, l. En as hulle sukkel, dan wys jy vir hulle so l. B, b en 'n i. B en 'n i, b. So hulle moet al hierdie verskriklik mooi verstaan. F, vir vissie, vissie vis, f, i, f. En dan is dit h, i, h, i, h. So daai moet baie goed, en baie keer gaan kinders sukkel met dit. En jy gaan dink, maar hierdie is so maklik. Hoekom kan hulle nie twee klankies saam sit nie? Maar julle, dis 'n nuwe paadjie, 'n nuwe paadjie in die brein waar hulle klankies vorm en saam sit. En kyk vir hierdie oulike manier is hierdie van Westpac of, jy weet, daar's winkels wat hierdie verkoop en dan is dit 'n legkaart en dan sit jy die prentjie saam. En ek gaan nog vir julle sulke PDF's ook kan stuur waar jy kan legkaartjies bou en dan sit jy die prentjie saam. So ek het nou nie die regte goedjies bymekaar gekry nie, maar begin met die h en dan die e. H, e, he. En as jy dan kom by drie klankie woordjies, sit jy eers die tweetjies saam. So stap 3 van lees. Stap 1, klankies ken. Stap 2, twee letters saam sit. Stap 3, drie letters saam sit. En jy begin om eers die eerste twee saam te sit soos wat hy kan doen. H, e, he. Dan sit jy die derde enetjie by. En nou is die derde een prentjie nie vir my byderhand nie. Hen. Dis eintlik van pen. Maar hy moet hierso inpas. He, n, he, n. Wys vir jou kind, sit dit saam. Hen. Hen. So julle moet baie lekker stadig beweeg, ouers. En wat onthou, wat vir jou dalk super maklik is, is nou vir hulle splinternuut. So, die ander klankies. A, t, a, t, at, at. Ja, en dan sit jy nog 'n woordjie, 'n lettertjie by. En dan vorm jy die ek gaan net vir julle wys die drie klankies saam. Ek het nou hierdie uitgeprint. Stap 3 van lees is om met drie klankies saam te sit. F, e, s. Doen eers die twee eerste letters saam. F, s, vis. Dan f, e, n. Elke ene op sy eie. F, e, n. Dan die eerste twee saam. F en dan n. F, n. En En jy gaan sien, partykeer gaan jou kind dit nog nie self snap nie. Hulle gaan sê fin, fin, en hulle gaan nie weet wat is 'n fin nie. En dan gaan jy sê, ja, fin, wat is 'n fin? Onthou jy nou weer, 'n vissie het 'n fin. So die woord maak nie altyd vir hulle sin nie. Nou is jy hierso w, e, p, w, p, w, p, wip, wip. Wat is wip? Praat oor die betekenis van die woordjies, maak seker hulle verstaan wat hulle lees. En dan moenie te veel doen in een dag nie. Hierdie was 'n nuwe paadjie in hulle brein. Dit het baie, baie konsentrasie en inspanning gekos om daai goedjies saam te sit. Hulle gaan moeg wees van dit. So los dit as jy sien hulle wil nie meer lees nie en kom terug die volgende dag. Lekker tuiskool van my, Janet Kieswetter. Mooi dag.